Dis een van daai wonderlike dae. Dis nou wat die top 12 bied. Dat besigheidsmense binne in Boland begin nou belangstel. En daarom verwelkom ek vir Swans Transport as een van die amptelike borgers van ons skeidsregters. In ons gemeenskap is mense fanaties oor rugby. Jy kan maar sien op 'n Saterdag die rugbyveld, die dorp is leeg, want almal is by die rugbyveld. So ek dink as jy regtig 'n impak wil maak op jou gemeenskap, dan is sport en veral rugby in ons gemeenskap 'n baie goeie plek om te begin. Ek persoonlik dink skeidsregters doen 'n baie ondankbare werk. Hulle probeer hulle bes, maar hulle word verskriklik gekritiseer as jy die geringste foutjie maak. En ons manne het nie die leksheid van 'n kyk weer en so aan soos wat die ouens op nasionale en provinsiale vlak het nie. So ja, ek dink dit is ons beskeie bydrae om die skeidsregters te help om 'n beter job te doen. Dit is genuine regtig 'n geskiedkundige oomblik vanaand. Dis vanaand amptelik dat die skeidsregters van Boland 'n amptelike borg kry. Ons moet nie die oog uit verloor dat Oudtshoorns nog steeds ons borg is nie. Maar ons praat van Oudtshoorns as ek in Engels mag sê, ons on-field kit. Ons mag net officiate in Oudtshoorns op die veld. Maar van die veld af het ons nog nooit regtig 'n borg gehad en dit is waar Swans vanaand inkom. Swans diens service, ons is so bevoorreg om hom on board te kry om dan vir ons amptelik te borg met ons off-field kit. So ons is opgewonde vanaand, is die eerste ooit in sy soort dat ons 'n amptelike borg het. So ek sien uit na 'n lang verbintenis met Swans aan die einde van die dag. Jy kon die ouens se opgewondenheid nie beteel nie. Ek bedoel, toe ek die oproep gaan, hulle moet hier rapporteer vanaand, tot almal soos een man gesê, maar ons is daar. So die opgewondenheid is daar en ons wil netjies lyk, ons wil goed lyk, ons wil soos een man lyk aan die einde van die dag. En dis die gevoel dan ook van die skeidsregters. Aan Swans busdienste. U ondersteuning gaan nie net bydra tot die skeidsregters se professionele voorkoms nie. Dat gaan ook dat gaan dit versterk ook die kwaliteit en integriteit van die sport rugby waarvoor ons almal so lief is. En die verantwoordelikheid wat met dit kom, is dat ons altyd die borg se naam of die maatskappy se naam ten alle tye moet beskerm en ook dan nou die borg gaan verteenwoordig. So ons is nie net meer individue nie. Ons het ook nou 'n maatskappy naam saam met die klerasie wat ons ontvang. Dis regtig 'n groot stap wat hy geneem het, maar ek glo dis die regte stap. Ek wil die hoop uitspreek dat dit nie 'n kortstondige verhouding partner gaan wees nie, maar dat dit 'n langtermyn gaan wees. So ek verwelkom hom in Boland. Ek het opdrag gegee van hierdie naweek af dat sy banners en alles reg oor die Boland op die velde is. Met ons amptelike draf waar Swans op staan. Ons gaan hom nou oopmaak. Ja, maar daar sien jy off-field kit. Baie netjies Swans. Daar is tog mense wat waardering het vir wat julle doen, want sonder julle kan geen wedstryd plaasvind nie. So van my kant af, dankie vir die onbaatsigtige werk wat julle Saterdag na Saterdag doen, ten spyte van al die negatiewe kritiek partykeer. Partykeer selfs onverdiende kritiek. Ek verstom my altyd om te sien die kenners op Facebook wat, Jesus, hy het nog nooit aan 'n rugbybal gevat nie, maar hy is nou die grootste kenner. So van Swans se kant af, dis vir ons 'n voorreg om betrokke te raak by julle. Dis vir ons 'n voorreg om betrokke te raak by Boland. En een van Donald Trump se geliefkoosde gesegdes is, "Let's make America great again." So ek sê, let's make Boland great again. Thank you.